Goeiemôre. Waar gaan ons? Ek weet nie. Ek gaan rondry. Maar hierdie vlog se episode se naam is Negative Energy. Jy weet, maar ek het dis 'n grappie. Die jong laaitie vertel vir sy ma of sy maagie is nie lekker en hy is nie lekker. En ek hy sy ma vat hom toilet toe, nee. Sit hom op die toilet en sê vir hom, release that negative energy. Maar ja, rarig, lately, ons het gans te veel negativity. In die land, waar ons sit en koffie drink, oral, gans too much negativity. So, op daai hoë noot gaan ek nou ronddry. If you don't like it, don't watch it. If you love it, gee it a like. Comment below, soos altyd. Maar op daai hoë noot, roadlaps, up next. Ciao! Net so FYI, ek klink ook negatief. Nee, ek sien negatief nie. Ek is net gatvol. Dis al, gatvol. Niks verder nie. Jy weet, gat en vol. Ja, ek is gatvol. Ek is nie een sponge dat mense die hele tyd hulle negative energy op my kan kom aflaai nie. Gaan doen jou eie ding, gaan kak, man. Jy weet, verstaan jy? No need for negative, maar op die hoë positieve neer, is actually a laag noot. Want as jy bol, dan gaan het onder toe. As jy pie, gaan het ook af. As jy is een poep, as jy poep, waar toe gaan hy? Hy gaan nie onder toe nie, hy kom by jou neus eerste uit. So ja, ciao! Oh ja, roadlaps, up next, bye! Kijk, een vlog kan nie een vlog wees, sonder hond wat eet nie. Happy dog! Happy dog, happy dog! Razzie, is die kos lekker? Ek is blij. Hy is meer interesseerd as die kos, as die vlog. So ja, op die hoë noot, roadlaps, up next, ciao! P.S. Die lens is skoongemaak, jy is vuil. Slam nou skoon maak. So ja, lekker vlogie gaan ons. Ciao! Ja, lekker. Hoekom sê ek is lekker? Want die wind waai buitenkant, maar ons is nie negatief voor die wind, he. Want die wind waai, maar ons gaan nou rondry. Sien, maak jy saak hoe sleg die weer is nie. Jy kan nog steeds iets lekker doen. So, wat kom volgende? Roadlaps, up next. Ciao! Die BP garage nie, by Colchester Rocks. Janice het my bedien. Ja, ek weet actually die persoon sy naam nie as 'n bordjie wat opgeplak was. En dan sê dit Janice of whatever die ander persoon sy naam is. Maar dit is quite cool. So ja, op die hoë noot, waar is ons? Colchester, wat maak ons daar? Ek weet nie. Volgende stap is nog roadlap. So op die hoë noot, ciao. P.S. ek is nog steeds hier so, hoekom? Want ek wacht vir padkos. Weet julle wat nie? Padkos. Number one, as jy Engelse woord het vir padkos, nee, sê vir my in die comments onder, want ek het geen idee wat die Engelse woord is vir padkos, jy het bly padkos, nie road food, padkos. So op die hoë noot, want dan gaan ons nou, jylle sal nou sien, jylle weet waar ek is, maar ek mag nie sê nie, ek gaan eers sê wanneer ek, amper sê ek dit. So ja, roadlap, up next, ciao! Raai was ons, Addo Olifant Nationale Park. Waar anders, beste plek om van negative energy ontslaat te raak. Raai door die park, dan vang jy een olifant, rhino, whatever. Jy skiet om met een camera. En natuurlijk, wat anders doen jy? Jy raai rond en jy geniet die lewe, want die lewe is een lied. Die lewe is nie een klomp negative energy nie. So ja, ek wees jylle rond, is nie altyd iets om te sien nie, maar lach is Camp Malawene Board Coolste Security Guard en pad
Maar so op die hoë noot, die kamp is volgende. Ciao! Dis nou wat jy noem negative energy release. So ja, kyk maar mooi. Dis wat gebeur as die olifant sy negative energy van ontsla raak. Hy vang 'n piep kak. Ek bedoel piep baie. Wat hierdie olifant nee, het 'n no entry sign by sy negative energy gelos. Check it out. Is dit cool nie? Daar by daai sign net langs aan. No negative energy. Ja. So ja, geen negative energy in die kar nie. Ciao. Dis nou wat gebeur as jy baie negative energy het om van ontslae te raak. Kom ek gee julle wys. Kyk gas. So ja, hy het baie, baie negative energy gehad, daai olifant. Sharp. So ja, op daai hoë noot, road laps. Ciao. Wil jy 'n olifant sien? Maar sommer baie. Rarig, rarig baie. Sorry, ek het te sweet in my mond. Die goed gebeur in die park baie van, ek gee julle wys. Ek net geparkeer en dan wys ek vir julle. So ja, wat gaan ons nou sien? Olifante. Baie olifante. Cool. Unbelievable. Closer as dit kan jy nie kom aan die olifant. Jo, reg by ons, pragtig. So ja, waar is ons? Addo Nasionale Olifant Park. Shop. Maar jylle troppie is so. Daar is nog een troppie by die water. Hier is ook nog een troppie, kleinkie. Ek sê het niks maar jy is voor wat. Wauw, dit is rarig awesome. Cool. Yo, unbelievable, all the olifant. That's huge. Disappointing.
lyk hulle okkie nie, maar dit lyk cool. Op sy tyd. Stap hy oor die pad. My stap nie, loop. Hy loop jy seil. Want ja, nou gaan hy bos. So ja, wat het hy gedoen? Geseil. En op die hoë noot, ek is nou moeg. Nee, ek is rarig moeg nie. Mens kan nie geloof die grote slang wat hy is. Maar nie my vrou wat het is, ek weet, ek like die slang en ek ken die slang nie, maar die was cool. Ciao! En waar is ons nou? Jack's picnic site. En soos julle kan sien, is 'n bietjie besig. Maar dis wat dit so lekker maak hier so 'n Addo. Mense van oral af kom en geniet hierdie park. So ja, sien julle geen negativiteit hier? Die olifante se poep sê dit alles agtergelos. Maar ja, volgende stap, ek weet nie. Ciao. Net so FYI nie. Wil julle sien hoe sterk is 'n klein diertjie wat 'n groot bol poep kan rol? Hoe rol hy daai bol polie? Wow, nou rol hy op al die pad af, sin. Dit maar, check vir my, gaan hem nou nog verder rol. Want hy is special. Want hy kan. Want hy het die negative energy in sy leven nodig nie. Die punt is, kyk, daar gaan ons alweer verder. Yes, klim my boe op. Dit is die coolste ding ooit nie. Simpel goed in die lewe. Kyk, en nou rol ons maar weer die bal. Ek kan nie uitklim en om help nie. Maar daar gaan ons, daar gaan ons, daar gaan ons, daar gaan ons, daar gaan ons. Oh, rol ons alweer af. En ons is weer op en ons gaan weer. Kyk, boontoe. En hy gee net nie op nie. En die balletjie gaan weer. So ja. Die punt van dit is moenie opgee nie. As mense jou sê, kan nie, wys vir hulle hierdie klip. Want, daai kleine dangbeetel, nie, rol daai grote bol manoor. Ek ken nie die regte woord nie, maar toe maar. Al die pad op en dan rol hy af en dan gaan hy op en dan rol hy af en dan gaan hy op. Maar die punt is, hy kom tot bo. Maak nie saak hoe lank het vat nie. So op daai hoë noot, road laps. Ciao! It's called a klomp kudus. Ja, prachtig. Hele trop kudus. Unbelievable. So, het wees jou net. Dat is mooi en alles. Kijk hoe mooi staan en kijk voor ons. Wat mag die mal mense so? Hierdie mal mense is in die park. Addo, Nasionale Olifantpark. PS, daar's kudus ook. O ja, ons ry verder. Ciao! Raai was ons at a wildlife, hoekom nie? Ons ry rond, hier is geen negativiteit hier nie, net positivity, want positivity rocks. So ja, ietsie eet, en kyk wat doen ons verder hier so. Maar ja, ons moet weer terug aan huis toe, een of ander tyd, so op die hoë noot, weet jy wat is volgende, sal julle wys, bye! Is dit nie lekker? Huh?
om gegroet te word met 'n lekker koppie koffie. En sommer allemaal vriendelijk, lieflik. Dis wat die lewe mos maak. Sien julle, die lewe is 'n lied. Geen negative energy nie. Net lekker koffie, vriendelike mense en gelukkige mense. Sout van die aarde, dit is lekker. Maar ja, op daai hoë noot, ek weet nie, ek sê julle nou sê, ciao. Nou met liefde. Kijk toch, oos mooi. Jo, prachtig. Hierdie ene, ook prachtig. Dis nou wat een mens noem, improvise. En improvise met liefde. Sien, Addo Wildlife, rocks. Ek is lus vir scramble eiers, my vrou is lus vir scramble eiers. En ons wil net scramble eiers eet. Toe maak hulle vir ons iets speciaal. Super special. Daai hoë noot gaan ek nou eet, baie. En waarna gaan ons nou? Ons gaan een bietjie gaan loer daar by die nuwe akkommodasie. Hier so by Addo Wildlife en 'n paar fotootjies vat, want ons mag. Dis hoe dit werk, ons mag. So ja, volgende shot is 'n foto van Icy. Ciao. En dit was Addo Wildlife. Maar dit was lekker. Ons het so 'n paar fotootjies gewys vir julle. Ek hoop julle het geniet. Ek het dit geniet. So ja, daai hoë noot, Roadlabs up next. Ciao. Jo, dit bly maar mooi. Sjo, jylle kan nie anders as sê, dit is mooi. Jylle kan nie achter my sien, dit is beautiful. Wolkies, wolkies. Nou sien jylle net my groot kop, maar dit is ook al uit. Ek wys jylle gou rond. Dit is nie mooi nie, dit is net bos, bos, bos. En nogmaals bos. Ja, is ek daar, kyk. So, ek sien julle hoe lank is ek. Ek is cool. Daar is my vrou. Al sy het gewaai. So ja, in short, ons staan hier so by Algoa Bay Lookout in Addo Olifant Nationale Park. Ons het nou net die middelpad gery. Oeh, dit was sleg. Maar dit is nie bedoel om gery te word nie. Dit is meer soos 'n access road. Maar in elk geval, next time we'll know not to travel that road. Want is nie lekker nie. Arme kar, arme ek uit my kar uitgeskit. Maar ja, op daai hoë noot, ek wys julle rond en dan ry ons verder. Sjoe, dis die wind. En vandag sal ons regtig sien of hierdie dead cat die moeite werd is. Maar ja, op daai hoë noot, wat nou? Ek weet nie, wat anders? Nee, seriously, Roadlabs, up next. Ciao!
kar lyk wat nou net uit Addo Olifant Nationale Park gekom het. Yes, maar dit was nou lekker hoor. Addo, Addo Wildlife, Addo Olifant Nationale Park, alles sommer man, het was yummy. Dat ek die kant toe draai en kan ek myself sien. So ja, as jy iets wil doen, nee, en jy wil saam met ons gaan, en is cool, is gewoonlik baie lekker, dan sit in die comments below jou naam, of stuur my net 'n e-mail, mark@markdeshande.com. Op maar op die hoë noot, nee, wat moet jy doen? Comment below, natuurlik, sê, I want to go with, en dan vat ons het vandaar af. Maar ja, het kan lekker wees man, so, lekker roadtrip gewees, daar gaan nog een paar goeikies gebeur, ek weet nie wat hier, iets gaan eet, moet eet, is honger, en op die hoë noot, nee, ek is nou moeg gery, is ver gery. Maar ja, Roadlabs up next, ciao! FYI, nee, dis hoe kar lyk wat deur Addo kom, dis net stof, stof, nogmaals stof. Maar, die lewe, bly een lied, is lekker. So ja, moet nie worry as jou kar vuil raak in Addo nie, moet nie worry as die paai is sleg, as jy kom geniet het, kom kyk die pracht van Suid-Afrika, trots Suid-Afrika. Sweet, ciao, Roadlabs, bye, bye. Oké, okay, laatste keer, seriously, koekoes, bye. Raai wat, waar anders, ciao. Lekker die mooi, nee? Ja. Yep. Hou voor je blanket. Nou gaan ons eet. Bye. Ja. En dit was Capellini met een lekker stuk rib. So, volgende spot is huis. Ciao. Peace. Timelapse. Bye. Vlog, gaan nie een vlog wees sonder een hondie. Kijk hoe lekker lee. Die stouter vat oor, ne? Lee, lekker. Was my kos? Was my kos? Ek het klag geëet. Hallo? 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 Was in het? Was in het? Was in het? Was in het? Oeh, baie excited, baie excited, baie excited. Oeh, hallo, hallo, hallo. Sien jylle is camera sa, hy kruip weg. Ja, hy kruip weg. Hy kruip weg, oh, is lekker, is lekker, is lekker, is lekker, is lekker, oh, oké, okay. Ja. So ja, op die hoë noot, hierdie vlog is klaar. Nee, maar ek het nou iets om te sê. Al die negative people, ne, was in PE gelos, terwijls Addo toe. Toe was haar negative energy op die grond. Een drol of twee. En, wat was haar nog? Jo, olifante, olifante, olifante. En toe, van Addo af, toe rui ons waan toe, Capellini toe, sweet. En wat raai het vir ons kos gemaakt? John, yes, broer, die kan kook, hoor. Ons het een paar short ribs gehad, ek het julle al een fotokie gewys, maar het was lekker, jy weet net om bykie te traai. En chommies van ons het ook lekker geëet, so, wat sê dit? As daar een punt is, dan het ek jy punt, he. So op die punt, gaan ek nou sê, bye! Oké, okay, nog steeds hier zo. Ciao!